Liefdes goeienaand. Baie, dankie. Baie welkom vanaand hier so by die week van gebed, die eerste aand. Mag die Here ook ons gebede seën en mag hy dit heilig en mag hy verheerlik word ook deur ons saam wees. Onthou, die eerste gemeente waar ek was, het ons doen Lukas en onthou, dit in sy geval ook, maar hier op jou beroepsbrief. En beroep jy nou hier jou brief en sê, hier is nou alles wat nou behels om die dominee te wees. Sien nou die beroep aanvaar. En daardie beroepsbrief was daar, ergens in die brief was al geskryf, dat jy beroep word tot die diens van die gebede. Die diens van die gebede. Dat beteken dat wat dit noem nie is, altyd die gemeente gebid. Saam met hulle bid. Maar dis een van die taak, dat jy wees nou so. Kan nie onthou nie, jy sal nou weet, die kontrak wat ek nou die kerkraad geteken het, daar staan nergens dat ek geroep word tot die diens van gebede. Dit is te preek, dit is nie te bid nie. Dit is interessant nie. Ja, maar goed, nou hier is nou, ons is nou bezig, ons allemaal bezig met die diens van die gebede. Ja, die week, in van die jaar. Kom ons blijf ons. Ons Hemelse Vader, Here baie dankie dat ons saam kan wees vandag hier in die begin van die jaar. Skool het hierdie week begin, eerste volweek, dat ons as gemeente of teenwoordigers van hierdie gemeente, die kerk hier op aarde, kan saamkom om te bid vir dit wat voorlê. Ons weet nie, Here, U weet, en daarom is ons in diepe afhanklikheid voor U, met 'n verwagting, en die verwagting dat U self ook ons gebede sal rig en lei, dat U ons sal help, O Heilige Gees, waar ons sukkel, want ons weet nie altyd mooi nie, ons praat baie keer verkeerd. Dankie dat U ons help. Dankie dat ons kan bid, dat U vanaand ook sal seën, en môre aand, en oormôre aand, en ook aan die aand daarna. Baie dankie. U is wonderlik goed vir ons prys U naam. Dankie dat ons kan vra, dat U ook nou ons saamwees sal seën, ons lees van die woord, ons sing, ons bid. Dankie, Here. Geef ons sonde, in die naam van Jesus. Amen. Ja, geliefdes, ek het ook seker lus al om te sing, want dit is ook deel van gebed, en dit is nou ook 'n lied wat ons gaan sing wat 'n gebed is. En dit is die 266, die Onse Vader. Kom ons sing daar die gebed. Kom ons sing hom, terwyl ons dan ook en bid. Say
ons bid, is dit ook altyd nodig om die woord van die Here te lees. Dit is baie keer nie altyd 'n antwoord op die Here se woord. Kom ons lees Hosea 6, vers 1 tot 6. Dit is nou die volk wat bid. Dit nou klink hulle gebed. Kom ons gaan terug na die Here, want hy het ons verskeer, maar sal ons weer gesond maak. Hy het ons geslaan, maar sal weer ons wonde verbind. Hy sal ons na 2 dae 'n nuwe lewe laat begin. Hy sal ons op die 3de dag weer krag gee, sodat ons in sy teenwoordigheid kan leef. Kom ons wy ons aan hom toe. Kom ons streef daarna om ons aan die Here toe te wy. Die Here sal verskyn, so seker as die son opkom. Hy sal na ons toe kom soos stortreën. Hy sal ons verkoop, soos lentereën die grond verkoop. En nou antwoord die Here: wat moet ek met jou doen, Efraim? Wat moet ek met jou doen, Juda? Julle liefde is soos 'n môrewolkie. Dit verdwyn so vinnig soos dou. Dit is waarom ek julle met my profete gestrem het, julle met my woorde vernietig het. My straf oor julle kom so seker soos die lig, want ek verwag liefde eerder as offers, toewyding aan my eerder as brandoffers. Tot sover. Dis die woord van die Here. Geliefdes, mag die Here ook sy woord aan elkeen seën, en mag dit ook help van die bid. Weet julle, ek vertel nog ook weer 'n bietjie daarso daar's burgeroorlog nou in die land wat oorloop van melk en honing hier in Hosea 6 en Hosea burgeroorlog. En ek wonder baie keer wat kan erger wees as 'n burgeroorlog. Wat kan eintlik wat kan tragies wees as 'n burgeroorlog. Eie mense, né? Wat met mekaar in die hare is. Eie mense wat met mekaar veg. Burgeroorlog. Broer teen broer. Ek het net een broer, ek en hy. Pa teen seun, seun teen pa. Veg. Tot die dood. Tot een van hulle lê dood. Ek weet nie wat van erger is. Dit is wat nou daar in Israel gebeur, hier in Hosea. Burgeroorlog. En terselfdertyd om die kroon te span oor dit nou wat nou so erg is, kom oor die land se noordelike grense. Hulle storm oor daardie grens met klappende hoewe en bloeddorstige krete. 'n vreemde klomp vegters uit die buiteland, uit die ooste, uit Assirië. Hulle val die beloofde land in. Hier in die beloofde land is daar geen weerstand nie. Op hierdie klomp woeste wilde vegters uit Assirië uit, wat hierdie land binneval is, daar kan ek myself voorstel, uitdrukking van stomme verbasing. Dis so maklik. So maklik soos in die moment val om hierdie land oor te neem. Daar's geen teerstand nie. Geen weerstand nie.
Die wat hierdie klomp wilde Assiriërs moet keer, hulle is met mekaar besig. Daar is 'n ewige oorlog tussen eie mense. So ewig, liefdes, so ewig en so erg. Die hitte van hierdie oorlog wat hulle met mekaar voer, dat die koning deur sy eie onderdaan vermoor word. Nou is daar nog groter anargie. Nee, dis dit. Nou is daar nog erger onsekerheid en nog meer rigtingloosheid. Dis net net chaos. Geen leier nie. Vyand van buite kan hulle geluk nie glo nie. 'n Land wat ryk is om gepluk te word. Ja, dit is die jaar 733 voor Christus. Na die jare het Assirië die beloofde land ingeval en die hele Noordryk weggevoer in ballingskap. En hulle het nooit weer teruggekeer. Juda is so 150 jaar later, 153 jaar later, die suidelike deel weggevoer in ballingskap na Babylonië toe, maar hulle het ons nou weer teruggekeer na 70 jaar. Dis Israel op hierdie oomblik. Burgeroorlog. Wat 'n droewige toestand in hierdie vyand. En toe, in hierdie uitsigloosheid, hierdie droewigheid, toe doen die dominees doen toe 'n baie mooi ding. Nee, die priesters, die geestelike leiers. Ek moet ook sê, dit was die tyd toe, in daardie tyd was dit ook so dat die godsdienstige leiers 'n groot rol gespeel het. Hulle het ook geluister na hulle, die ouens daar van daardie land. En die dominees besluit toe, hulle roep 'n nasionale bedag. 'n dag van boetedoening, van voor die Here buig, van toewyding, van verootmoediging. Hulle roep so 'n dag uit. En die ouens luister nogal, hoor. Hulle oral oor die land raak dit kalm en hulle kom by mekaar. Hulle stroom Jerusalem toe. Hulle pak die tempel vol. Hulle buig by die altaar. Die volk op hulle knieë. Die priesters op hulle pos. Gebede word gebid. 'n dag van gebed. Dalk 'n week van gebed. Dalk 'n week van gebed. Deesdae ook nie meer 'n hele week nie. Deesdae het ons nou al van net maandag tot donderdag week van gebed. Nou vra ek my vanmiddag, doen al die kerke dit nog, in die NG Kerk tradisie. En allemaal op die week van gebed. Sê ek nie, weet nie, ek het ook gehoor van kerke wat bijvoorbeeld nie in die week by mekaar kom nie, hulle kom, maar jy weet, hulle vat so 4 of 5 sondae, dan gebruik hulle dit nou as want het is ons nou moeilik om die week in mekaar te kom, so, ja, maar hier was dit nou so die dag, daar plan op, en een van die gebede wat hulle daar bid, by daardie biddag wat die dominees mekaar gemaak geroep het die profeet Hosea, wat ons nou vanaand hier, in die Ou Testament, en uit daardie tyd uit, het ons nou vanaand hier voor ons, Hosea 6. Maar ek dink toe ek hierdie gebed gelees het, het julle ook gewonder, maar my aarde, is dit nou 'n gebed?
is dit nou hoe gebed moet wees. Kom ons gaan terug na die Here toe. So klink die gebed. Want hy het ons verskeur, maar sal ons weer gesond maak. Hy het ons geslaan, maar sal weer ons wonde verbind. Hy sal ons na 2 dae 'n nuwe lewe laat begin. Hy sal ons op die 3de dag weer krag gee, sodat ons in sy teenwoordigheid lewe. Klink die gebed so? Kom ons wy ons aan hom toe. Kom ons streef daarna om ons aan die Here toe te wy. Die Here sal verskyn, so seker as die son opkom. Hy sal na ons toe kom soos 'n stortreën. Hy sal ons verkoop soos lentereëns die grond verkoop. Amen. Dis die gebed. Dis aangrypend, geliefdes, as jy nou die taal sien wat gebruik word. Mooi. Dit is, eintlik kan jy sê, joh, dit is regtig mooi. Jy weet, dit is soos, jy word amper meegevoer deur dit. Dit is asof ek kan dink aan die engele, hulle oor spits, en sê, joh, maar dit is, hierdie volk is mooi. Maar wat van God? Wat van God? Dink hy ook so. En dan hoor ons niks van God se kant. Niks. Vir hierdie gebed. Daar's nie akklamasie nie, daar's nie applaus nie, daar's nie opgewondenheid nie. Inteendeel, wanneer jy na God sou kyk, dan kom ek agter dat God daar in hoofstuk 6 vers 4 tot 6, toe God met antwoord, dat hy sal sug, hy sê, ag tog, ai tog, wat moet ek met jou maak? Efraim, my kind, kom in. Dis verstaan nie. Kom maar, jy sê bietjie vroegie, kom sit, kom in, kom sit jy. Dankie hoor. Dankie ook vir jou vrymoedigheid. Dis asof God se hart, as hy hierdie gebed oorseer word. Hierdie gebed wat nou daar, 'n mooi ding wat die priesters gereël het. Nou weet ek, en jy, ons weet nood, leer bid, né? Vir ons in Israel is dit nood leer bid. Jy weet hoe baie bid jy, as jy so 'n bietjie nood het. Nood leer bid. Dis die spreekwoord, maar dis ook die waarwoord. Dis die waarheid. Ons beleef dit. Maar is nie altyd so nie. Soms weet ons nie mooi hoe om te bid nie. Ons weet nie hoe ons behoort te bid nie. Al is ons baie keer in die diepste nood, weet ons nie baie keer wat om te sê nie, wat om te doen nie, wat om te sê, hoe moet ons maak nie. En daarom dink ek staan daar in Romeine 8 vers 26 dat die Heilige Gees saam met ons sug. Dat ons nie woorde nie. Ons weet nie altyd nie. En ek is oortuig daarvan dat hierdie klomp wat hier bid by die tempel op hierdie biddag ook nie mooi geweet het nie. Soos ek maar nie baie keer mooi weet nie. Want as ek nou moet sê van buite af, geliefdes, soos ek en jy 'n gebed ken, is hierdie. Ek weet nie. Hier skort iets nie. Want dit lyk eintlik amper nie soos 'n gebed nie. Dit lyk amper soos iets anders. Dis nie 'n gebed soos ek 'n gebed geleer het nie. So moet mens bid. Ek het nie dit so geleer nie. Here Jesus leer ons anders. Ek het by my ma en my pa 'n bietjie anders geleer. My oupa, my ouma, die sonnaskoolooms en tannies. Ek het anders geleer bid as wat hier staan. En weet julle wat, kom ek agter, God word nêrens in die gebed aangespreek. Daar word nie met God gepraat nie. Dit klink nie so nie. Dit klink vir my of daar oor God gepraat word. Met God oor God. Nie met God nie.
praat met myself oor God. 11 keer. 11 keer in die gebed, né? Dit is maar so 2 verse, 3 verse. 11 keer tel ek daar dat hier oor God gepraat word. In die wet. God is tot daar, geliefdes, tussen hulle. Hy is daar, hy is by hulle, hy is by sy mense, hy beloof, hy is die verbondsgod. Hy is by hulle. Maar blyk van die volk se kant af of daar 'n baie poewer verhouding is, indien 'n verhouding met hierdie God. Dis soos 'n monoloog. Ek praat met myself. Dis soos wanneer ek hier by Ina staan, net ek en sy. Ons twee. Staan nou hier. En ek sê, praat nou. En ek sê, Ina is al 'n wonderlike vrou. Nee. Ina sorg vir my. Ina het my lief. Of ek en Attie of Krimpie of wie ook al, Adam, ons staan hier en ek sê, "Haai jong, hoe Krimpie het 'n wonderlike sin te hemel, maar is Krimpie wat hier staan?" Ek praat oor hom met hom. Dis wat hier gebeur. Dis wat hier gebeur. Gebed is toch iets anders, geliefdes, is dit nie? Augustinus het al gesê, gebed is nie 'n gesprek met jouself oor God nie. Dis nie 'n gesprek met iemand anders oor God nie. Gebed is om met God self te praat. Om vir God nie in die derde persoon te noem nie. Hy sal ons soos 'n stortreën verkoop. Hy sal dit en hy sal dit. Hy het ons verskeer, hy het dit. Nee, dis nie hoe ek met God praat in die gebed nie. Ek praat met hom in die tweede persoon. U, Here, my Here. U, tweede persoon. Praat ons met God as my Vader. Dis anders wat die Israeliete hier op daardie biddag gedoen het. Dis 'n gesprek met God, tussen my en God. Maar, as jy sê, ja, maar dit is mos nou logies, nee, is dit nie. Mos nou logies. Dis mos nie, ons leer dit toch almal, ek het dit in my moeders nie geleer, dis nie nodig dat ons dit nou eers mekaar op te sien nie. Maar baie keer geliefdes het ons ook al geleer, en weet het ons, dat dit wat logies is, soms, dit wat voor die hand liggend is, soms die onderste delf, vir al wat het gaan, oor myself. Oor myself. Wanneer dit wat logies is, en voor die hand liggend is, te staan kom voor ek. Ek wil vir julle sê, ek, eerste persoon, ek, eie ek, is daarom magtig en sterk in my eie oor. En dit gebeur baie keer, dit wat logies is vir my, in die Bybel verwoorde is. Daarom lyk dit vir my, geliefdes, as ek nou in die Bybel moet kyk oor gebed, dan lyk dit vir my, die Bybel vir my mooi leer, die Here wil vir my mooi leer deur sy woord, dat wanneer ons bid, ons altyd weer voor moet begin. Voor. En voor beteken leeg, van my kant af, ek, leeg en laag. Met niks in my hande nie. Met niks te bied nie. Wanneer ons met gebed te doen het, geliefdes, dan begin ons weer elke keer by die ABC. Elisabeth Fourie, wat Sondag nie daar gesit het, een naam die so by 'n gesinbijeenkoms het sy vertel van die dogtertjie wat gesê het, ja, mamma sê sy moet bid. Hoe sê sy, goed, sy sal, klein dogtertjie, sy het nou net
so skool gaande, sy is nou al 'n bietjie in die skool, sy ken nou die alfabet, en sy sê sy bid nou, A, B, C, D, E, F, G, H, tot waar sy kom. Vra mamma, wat is 'n gebed dit? Sê sy, die Here sal self die woorde regmaak. Ek begin by die ABC. Ek begin leeg, ek begin laag. Ek begin nie met ek nie. So 'n bietjie later in die week kom by die Fariseer en sy groot gebed. Nee, ek begin laag. En hierdie mense hier in die beloofde land is in 'n haglike situasie. Hulle is in daardie stadium gaan dit nie goed met hulle nie. Dis onverskoonbaar bykans wat daar gebeur. Ons het nou al gepraat, ek wil net weer sê, dis broer teen broer, dis pa teen seun, dis familie teen familie, dis die van Wyks teen die van 'n Merwes. En dit skry ten hemel. Dat hulle so ver uit mekaar uit kon gaan, kan ek nie verstaan nie. Dat hulle moord en doodslag en oorlog sien as die enigste uitweg. En dan hierdie gebed. Dan hierdie gebed, wat daar nêrens, as ek hierdie gebed sien, geliefdes, dan is dit eintlik al 'n treurige toestand. Daar's nêrens in hierdie gebed 'n sweempie van skulderkenning nie. Erkenning dat hulle werklik waar droog gemaak het, deur mekaar te wil vermoor. Hulle erken dit nie. Hulle sê niks daaroor nie. Dit het dalk 'n bedoeling gewees, ek weet nie of dit was nie, maar daar's geen woord daaroor in hierdie gebed voor God nie. Daar's eerder 'n baie slim, dink ek, slim en subtiele, lyk vir my, ek wil nie sê slinks, dit klink 'n bietjie kraks, maar subtiel dan, 'n verskuiwing van skuld, 'n subtiele, tersluikse verplasing van skuld in hierdie gebed. Ons is goed daarmee, want ek is mos so sterk, ek is baie magtig. Ons is meesters in ontkenning om my eie skuld, selfs voor God. Ek doen dieselfde wanneer ek bid. Dis nie ek nie. Ek verontskuldig my. Dis nie ek nie, is daai vrou wat my gegee het. Die Here sê Adam moes nou daar nie begin. Eva sê, dis nie ek hier, is daai slang. Ons is heeltyd besig om dit te verplaas. Maar as dit dan is, geliefdes, hierdie toestand waarin die volk is, wie moet nou pa staan vir hierdie haaglike toestand? Hierdie chaos, wie dan? Wie moet pa staan? Wie sê hierdie volk moet pa staan? Hulle sê, dis die Here se skuld. Dis nie ons skuld nie, dis die Here se skuld. Dit staan daar, ek kan gaan lees. Hy het ons verskeur. Hy het ons geslaan. Hy het ons uit mekaar uitgejaag. En met nadruk in hierdie gebed word die derde persoon byna aan ons opgedring. 11 keer die Here. Hy. Israel se ellende, geliefdes, daai woord ellende, né? Israel se ellende is op God se rekening. En hy sal dit gou maak. Maar as hy stel is as hy sokkies moet optrek, dan kyk, hier is die Assiriërs. En hulle is 'n klomp wille ouens. Praat met mekaar oor God. Dis nou 2-3 dae, dan moet alles reg wees, alles op top disselboom wees. En wanneer alles top disselboom is, wanneer die vyand maar tot die grens verdryf is, weer terug, wat nie gebeur het nie, maar as die God dit nou doen, gaan daar weer vrede in die beloofde land kom, en wanneer die son dan weer skyn, as alles voorspoedig gaan weer in die land, voor die wind gaan, ons het ook vrede onder mekaar, dan. Wat van gebed? Is geroep tot die diens van gebede.
Dit gaan nou weer beter in ons land. Dit het nou weer gereën, na 'n middag reën. Daar is nou weer vrede. Nou ja, ons het mos nou die vrede. Ons het nou mos die reën. Gaan elkeen nou maar in sy eie ou huisie in en gaan sê dankie. Want 'n gebed in nood, geliefdes, ag weet jy, is eintlik maar net te verbygaande iets. 'n Strategie, 'n manoeuvre, gebore uit nood. Nood leer mos bid. Net om weer uit die nood te kom. Net oor die nood verby is, opgeklaar is. En dan as dit reg is, opgeklaar is, op disselboom is, dan gaan ons maar weer. Ja, Israel het alles probeer. Het alles probeer. Vir hierdie onvergeeflike daad, met aan te spreek eers dit en dan dat, en waarom nie maar gebed ook nie, waarom nie 'n biddag uitroep nie, waarom nie die Here nie, dit staan daar in hierdie stukkie wat ons gelees het, hulle het alles probeer, hulle het godsdiens probeer, hulle het offers gebring daar na die tempel toe, om te kyk of hierdie ding wil, dalk bring die offer by God, sy hart verandering, of wat, dalk brandoffers by die tempel, hulle rek die rituele uit, vers 6, en dit lyk so vroom, en dit klink so vroom, en dit klink so aandoenlik, maar Israel se liefde, soos die Here, is eintlik soos 'n môrewolkie. Hierdie groot poging wat jy probeer, soos 'n môrewolkie, dit verdwyn vinnig soos dou. Die priester het 'n mooi ding, op 'n biddag uit, sy het alles probeer, offers gebring, alles probeer, biddag uitgeroep. Gebed, 'n tydelike truc, om vinnig uit die nood te kom, geliefdes. Ja, die goeie nuus is, nee, ek weet nie wat so goed is nie, maar die goeie nuus is, dalk 'n verrassing. Ek beïndruk God nie met my trucs nie. Jy sien, waar stel my? Israel het God nie beïndruk. Ek beïndruk God nie met my kennis nie. Ek beïndruk God nie. God word nie geïnformeer deur my planne nie. Kom ons probeer dit, en dan dit, en dan dit, en dan offers, en dan dit, en dan dit, en dan dit. God word nie geïmponeer nie. God word nie aangegryp deur my stortvloed van mooi woorde nie. Wat ek alles vir hom kan sê nie. Soos 'n stortreën, verkoop hy my. Mooi woorde. Dalk moet ek iets leer oor gebed. Dis net ons weet. Ons het al geleer en kyk. Ons is al verder as Israel, Hosea 6. Iemand sê, as ek wil hê dat God my gebede ten minste net so ernstig, as ek wil hê dat God my gebede ernstig moet opneem, net so ernstig soos wat ek my gebede opneem, dan wil ek voor hom kom staan, of voor hom lê, gebroken. Ek moet erns maak met my eie gebed. As verrassings, ek het net op gesê as verrassings. En hier is die goeie nuus van die evangelie, want die Here antwoord Israel se gebed. En hy sê, hy vra hulle 'n vraag, dink hy vra hulle 'n vraag met sy hande en sy hare. Hy sê, wat moet ek met jou doen, Efraim? Wat moet ek met jou doen? Hy sê dit 2 keer, wat moet ek met jou doen? Juda, wat moet ek met jou doen?
En weet jy wat geliefdes? Die Here, dieselfde Here wat nie gepraat het. Hy het toe iets verrassends gedoen. Nee. Jesus, ek en jy, die genadige voorreg om die Here Jesus te ken. En God wys my nie af nie. Want ek is nie so seker dat ek nou al my gebed so mooi geplooi het, want ek self nie baie keer die belangrikste ou in die gebed is. Maar God wys my nie af nie. Hy draai nie sy rug op my nie, al bid ek ook hoe. Hy kyk nie aan my en my sê vir my, ag Barry, wat moet ek met jou doen nie? Hy doen nie dit nie. Hy draai, ten spyte van my planne, my bekookte planne, baie keer is my gebed ons half heeltemal onrealisties, maar nee, geliefdes, hy het my lief. Hy het my lief, en hy sê dit al vir Hosea, die volk in Hosea, dan Hosea 11 vers 8, hy sê, hoe kan ek jou prys gee? Nee, jy maak nou so nonsies, maar hoe kan ek jou prys gee? Ek kan nie jou prys gee nie. Ek kan jou nie laat vaar nie. Ek kan jou nie vernietig nie. Ek kry dit nie oor my hart nie. Ek is te lief vir jou, my liefde brand te sterk. Hy weet ook, geliefdes, dat ek nie mooi weet wat ek behoort te bid nie. Ek was eergister, laas week by iemand. En ek het vir die ou gebid. Ek was in die hospitaal, dink ek. Ja, in die hospitaal. Om te bid. En toe ek al mense sê, toe voel het vir my, sure, ek was nou met die teleurstellende gebed. Maar, nee, dit was nie goeie gebed nie. Maar die Here dra nie sy rug om nie. Want ek weet, Jesus het gekom. Jesus het gekom. En ek weet nie mooi hoe ek behoort te bid nie, en my woorde kom baie keer verkeerd, en is baie keer 'n gestamel, en baie keer nie reg nie, en baie keer nie mekaar. En daarom help die Here my. Hy help my, hy help jou. Want so staan dit mos daar, die Gees van God staan vir ons by. In ons swakheid, en in ons onbeholpenheid, en selfs in ons vertonerigheid, staan die Gees van God ons by. Hy pleit vir ons, met verwagtinge wat woorde nie gesê kan, wat deur woorde nie gesê kan word. Dit plaas vir my gebed op 'n baie hoë vlak. Maak gebed byna nie, dit maak gebed goddelik. My gebed, my nood leer my bid. Eintlik moet ek sê, die Gees help my om te bid. Vir alle my naam. Kom ons. Ek wil graag geleentheid gee vir gebed vir liefdes, en ek het nou nie 'n tema wat ek kan vra nie. Dalk is daar wat jy wil hê ons moet vir iemand of iets bid, dan kan jy maar net sê, dan bid ons vir die persoon, of die mense, en as daar 'n saak is wat jy vir wil bid, onthou so oor, ek weet nie, 20 minute, dan word die nuwe president in Amerika aangehuldig. As jy daarvoor wil bid, kan jy dit doen, maar die Here ook sal weet, net, en nou ja, waaroor ook al, die jaar wat voor lê, kerk se werk, vrede in ons land, as nie dit vir gebed. Jy kan hard bid of sag, net soos jy wil, hoor, dat is nie 'n voorskrif.
Onse Vader in die hemel, baie, baie dankie dat het alles oor U gaan. Ons gebede gaan maar net alles oor U. Ons nadenke, ons sing, ons lees uit die Bybel uit, ons uitleg van die Bybel, ons Bybelstudie, spreek daaroor. O Vader, alles gaan oor U. Wanneer ons bid, dankie dat U ons help. Want selfs, Here, ons heel beste gebede, ons mooiste woorde, beste bedoelinge, alles is besmet. Dankie dat U ons help, dat U ons reinig, dat U ons heilig, dat U ons verhoor op U tyd en op U manier. Dankie Here, U gee vir ons uit U hand genade, ons beleef liefde van U af, ons kyk na mekaar, sien mekaar se nood, ons hoor van mekaar se nood, o Here, as gemeente, as kring, as familie, geloofsfamilie, ons elke eie familiekringetjie, ons hoor van mekaar se nood, o Here. Baie keer is daar die nood wat ons van hoor vir ons ondraaglik, sodat ons weet die mense wat in nood is, van gebuk onder 'n swaar las. Dankie dat U weet, en dat U ook ons gebede hoor, Here. Deur U Gees tree U vir ons in. Ons dankie daarvoor. Dis nie vir ons 'n verdienste nie, Here, van ons kant af het ons niks aan te doen nie. Ons verdien niks. Ons kom met leë hande, laag voor U, ons buig voor U, Here. U gee vir ons uit genade. As U sê dat U liefde vir ons so sterk brand, dat U ons nie kan laat gaan, dat U nie anders kan as ons gebede te hoor nie. Vader, is dit net 'n stuk genade. Ons verdien nie dat U so oor ons voel. Baie dankie dat U ons Here is. Dankie dat ons hierdie aand wat voor lê aan U kan opdra. Ons kan saamstem met mekaar se gebede, dit ook ons gebede maak. Ons bid ook, Vader, dat U môre aand met ons sal wees, as ons verder dink oor gebed. Dankie dat U ons help. Ons prys U naam en ons loof U. Ons bid vir mekaar. Ons bid vir die kerk. Ons bid vir die wêreld. Ons bid vir ons land. Ons bid vir ons provinsie en ons dorp. Dankie Here, U hou die oog oor ons. En ons is in U hande. In die naam van Jesus. Amen. Liefde is ons laaste lied wat ons sing, is lied 276. 276, die eerste en die tweede vers. 276, vers 1 en vers 2. 276, die blaad te kom. Goed. Leer ons om in eie oë klein te wees voor U, o Heer. Die bewus van onvermoë om U naam opreg te eer. Maak ons nederig en stil om te lewe soos U wil. Daar is by ons soveel weerstand teen U wil, U woord, o Heer. Ons bied soveel kere teenstand. Wil ons nie deur U laat leer, skep in ons 'n nuwe gees. Laat ons U gehoorsaam wees. Dis ook 'n gebed, né? Kom ons.
Die seën van die Here vir u. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Amen.